Jelle, ek is Alet en ons is bezig met ons For The One series. So 2 jaar nadat ek gered is, het ek myself gevind op 'n plek waar elke aspek van my lewe regtig goed gegaan het. Ek het gevoel, ek is geseend en baie bevoorreg, maar toch kon ek in my hart voel, ek is angstig en ontevrede. Dit was 'n duidelike en sterk gevoel en ek het nie geweet wat om daarmee te doen nie, maar die gevoel daarvan was so dringend. Ek het al ons kerkaktiwiteite bygewoon, tyd in die woord spandeer, 'n ure dag gebid en in my kop het ek al die boksies getiek. Maar ek was steeds geïrriteerd, vergeetachtig, bitter en ongeorganiseerd. Ek en my geestelike ma het 1 keer 'n week ontmoet. Op pad na haar huis het ek gevoel in my hart hoe die Here vir my sê, jy lewe van craving tot craving. Ek het dadelik gedink hy verwys na my budget en ek het die gedagte dismis. Toe ek by my geestelike ma se huis kom, het ek met haar gedeel hoe ek in my hart voel. Die onverklaarbare angs en ontevredenheid. Aan die begin was sy net so deurmekaar soos ek, omdat my direkte omstandighede goed gelyk het. Ons was besig om dit te probeer uitfigure, toe die gesprek tot iets anders gelei het. Sy het my gevra of ek al ooit lus was vir 'n sjokolade. En dan kry jy sjokolade. Maar na jy hom geëet het, is jy lus vir popcorn. En dan kry jy popcorn. Maar na jy popcorn geëet het, is jy lus vir 'n melkskommel. Toe sy dit sê, het dit so duidelik met my hart geresonate. En het ek besef waarna Jesus vroeër verwys het in die kar. Ja, het sy gesê. Dit is wanneer jou siel eintlik na rus mag, maar jy probeer dit met kos voed. Dit het my letterlik tussen die oë getref. Ek was so convicted, maar terselfdertyd so verlig. Ek het vergeet om te rus. Ek het vergeet hoe om te rus. A.W. Tozer sê in sy boek The Attributes of God, "We are not happy people because we have our mindset on things. We multiply, increase and perfect things. We beautify things and put our confidence in things and God. We have our job and God, our husband and God, our strong body and God, our home and God, our ambition for the future and God, and ek kan bysit, our school and God. And so we put God as a plus sign after something else." Lord, sluit hy af. "You will find over the years that you are not content with things plus God. You will have to have God minus all things." Die natuurlike is geneig om 'n letterlike te wees vir die bonatuurlike. En daarom moet selfs land rus om meer vrugbaar te wees. Maar die vyand het agtergekom dat rus 'n wapen is wat God deur Jesus gegee het. En daarom probeer hy ons besig en gestres hou. Net Jesus se teenwoordigheid is ware rus. Nie 'n maklike taak nie, nie 'n lang vakansie nie, nie 'n middagslapie nie, nie 'n spaardag nie, slegs God. God kon 'n ritmelose wêreld gemaak het as hy wou. 'N wêreld sonder dae en weke en maande en jare. Maar in sy wysheid dien daar 4 en 7 van die skepping dag 6. Ritmes maak die wêreld 'n goeie plek vir mense wat rus nodig het. As stofwesens is ons ritmiese wesens. Ons sien dit in Genesis. Maar teen die tyd wat ons Exodus bereik, is dit farao en slawe en werk van die oggend tot die aand, iets wat vir ons bekend klink. Maar sodra die Israeliete uit Egipte gered is, is een van die eerste goed wat weer verskyn in Exodus 12, ritmes. Ons sien hoe eindelose dae weer ritmiese seisoene word. En dan kom Jesus in Markus 6 vers 31 en hy sê, "Then, because so many people were coming and going that they did not even have a chance to eat, he said to them, 'Come with me by yourselves to a quiet place and get some rest.'" Die volgende keer wat jy onrustig voel, sit, raak stil en word bewus van Jesus. Moenie haastig wees nie. Hy het soveel om vir jou te wys, soveel om vir jou te vertel, soveel om jou te leer en soveel liefde om vir jou te gee. Rus net op sy skoot en hy sal dit seën soos hy die rus in Eden geseën het. Geniet sy rus. In die oggend as jy saam met die koning koffie drink, tydens middagete, voordat jy gaan slaap, enige plek, enige tyd. Ons het altyd toegang tot die teenwoordigheid van Jesus.
Kom ons leer die skoonheid daarvan om die rus te soek wat Jesus bied. Ons het dit nodig. Ons het dit meer nodig as kos, meer as die drange wat ons liggaam vra om te bevredig. Elke deel van ons wese begeer rus. En uit hierdie plek van rus kan ons dan gaan en ons kan werklik stop for the one en bedien uit 'n plek van rus. Dankie julle, ek hoop julle het so 'n mooi week en onthou hierdie week regtig doelgerig tyd te vat om jouself af te sonder, by Jesus te sit en te rus. En ek sal my hand op papier sit, dit gaan vrug in jou lewe bring. Mooi week, tata.